Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend en baie dankie vir die voorreg wat ek het om vir elkeen van julle te kan bid vanoggend. Ek hoop dat julle het 'n goeie nag gehad en dat julle reg is vir hierdie dag wat voorlê. Aan God alle eer, lof en heerlikheid vir nog 'n gespaarde dag in ons lewens. Kom ons bid lekker saam. Vader, baie baie dankie vir die voorreg wat ek het om na U toe te kan kom en U lieflike naam vanoggend. Liewe Here, baie baie dankie dat U hand oor elkeen van ons gehou het hierdie nag. En liewe Here, dankie dat hier nog 'n dag voor lê vir ons wat ons kan vat, wat ons kan meedryf en liewe Here, wat ons elke geleentheid tot verheerliking van die naam van Jesus kan gebruik. Dankie, liewe Vader. Here, ek bid vir my boetie en sissa by die werk. Liewe Here, ek bid vir veiligheid by die werk. Ek bid dat dit wat hulle hande vind om te doen met hulle werk, dat dit voorspoedig sal wees. Ek bid vir sukses in hulle arbeid, Here. Ek bid dat hulle gevul sal wees met wysheid en met insig wanneer hulle werk deur hierdie dag, in Jesus Christus naam. Vader, vir my boetie en sissa by die huis bid ek. Liewe Here, ek bid dat dit wat hulle hande vind om te doen, laat dit voorspoedig wees. Dat laat hulle die vrugte pluk van hulle arbeid in Jesus Christus naam. Ek bid in U kosbare naam, Here, dat hulle 'n verskil sal kan maak in die mense in hulle lewe en rondom hulle, al is dit iets kleins wat hulle doen. Mag hulle vreugde en vrede daarby baat in die lieflike naam van Jesus. Vader, ek bid ook vanoggend vir elke een wat nou gaan slaap of wat reeds slaap na laasnag se werk. Ek bid, liewe Here, dat hulle goeie rus sal inkry. Mag hulle kalmte en rustigheid beleef wanneer hulle slaap, sodat hulle verfris en versterk sal opstaan met nuwe krag om die volgende skof te kan aanpak in Jesus naam. Vader, ek wil vir 'n paar mense kom bid vanoggend. Eerstens, ek kom bid vir Tannie Ronel wat weer 'n terugslag gehad het met haar gesondheid. Vader, ek bid in Jesus naam dat U asseblief vir haar sal aanraak. Liewe Here, ek bid dat haar liggaam die krag sal hê om te veg teen hierdie aanslag in Jesus Christus naam. Vader, ek bid vir die medikasie wat sy gekry het, dat dit so geseën sal wees, Here, dat haar liggaam nie sal anders kan as om net te herstel nie, om beterskap te toon nie, in Jesus naam. Ek bid, liewe Here, om haar asseblief te vul met moed, om nie op te gee nie, maar om sterk te staan en sterk te wees, want sy weet daar is nog hoeveel mense wat lief is vir haar, in Jesus Christus naam. Vader, ek bid vanoggend. Ek wil vra dat U asseblief vir Alrie en vir Marie en, liewe Here, ook so vir Johandrey. Ek bid, Here, seën vir hulle asseblief met 'n deurbraak vir werk, 'n deurbraak, liewe Here, waar hulle ook hulle inkomste kan verdien, waar hulle ook hulle potensiaal kan uitleef. Ek bid in Jesus Christus naam, liewe Here, dat 'n deur vir hulle oopgemaak sal kan word. Liewe Here, dat hulle ook kan waarde heg, liewe Here, tot die maatskappy waarby hulle werk. Asseblief, Here, ek bid in Jesus naam dat die genade ook oor hulle sal wees in Jesus Christus naam. Asseblief, Vader. Here, beskerm asseblief elke boetie en sissa vandag en ek bid dat U elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind. In die kosbare, lieflike naam van Jesus is dit my gebed aan U alle eer, lof en heerlikheid. Amen en amen. My boetie en sissa, voor ek groet, soos ek nou gebid het vir Tannie Ronel, vir Johandrey en vir Alrie en vir Marie, so wil ek vir jou ook bid. So stuur asseblief vir my jou gebedsversoek en ek bid graag saam met jou. Nie net op die video nie, maar ook in my persoonlike stilte tyd bid ek graag vir jou. Maar dan wil ek net sê, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek vanaand weer vir julle. Tot dan, mooi bly almal. Totsiens.